Ek lees in Johannes 6 die verhaal waar Jesus sieke op die kruin van sy loopbaan is. Ek hoor Jesus, die skare het gehoor van Jesus se kragtige lering van sy wonderwerke wat hy doen. En by die spesifieke geleentheid is daar 5000 mans met hulle vrouens en hulle kinders en Jesus doen hierdie ongelooflike wonderwerk waar hy 5 broodjies en 2 visse vat en hy vermeerder dit tot op die punt waar hy vir daai hele skare mense kos gee. Almal eet tot hulle genoeg gehad het en daar bly 12 mandjies oor. En na hierdie geleentheid, die nag gaan Jesus en sy disippels weg en die volgende oggend toe die mense wakker word, toe sien hulle dat die een wat vir hulle kos voorsien het, hulle meal ticket, is nie meer daar nie. En hulle begin soek en tot hulle agterkom maar Jesus en sy disippels is oor die see van Galilea en hulle spring self van 'n paar bote op pad Kapernaum toe. En toe hulle nou uiteindelik vir Jesus kry, die volgende dag, toe is hulle uit die aard van die saak lekker honger, want met hulle gesoekery het hulle nou ontbyt gemis en hulle is baie angstig om uit te vind wat is op die spyskaart vir middagete. En ons lees in Johannes 6 vers 25 en 26, staan daar, daar kry hulle hom toe ook. Hulle vra hom toe, meneer, wanneer het jy hier aangekom? Jesus sê toe, hoekom doen julle al die moeite om my so te volg? Dit is definitief nie omdat julle God in my dade raak gesien het nie. Nee, julle doen dit maar net omdat ek vir julle kos gegee en julle lekker geëet het. Ai, alles net vir 'n ete. Jesus weet, Jesus wil weet of hierdie mense al hierdie moeite gedoen het omdat hulle hom wil volg. En Jesus bring hulle voor 'n toets, want hy wil sien, wil hulle vir hom hê of wil hulle eintlik net hê wat hy vir hulle kan doen. En ons lees in vers 35, Johannes 6 vers 35, kom Jesus en hy bied net homself aan. Hy sê vir hulle, Jesus antwoord hulle, ek is die brood van die lewe. Ek gee die ewige lewe vir mense. As iemand na my toe kom en vat wat ek hom gee, sal hy geestelik heeltemal versadig word. As hy my vertrou, sal hy nooit weer geestelik dors kry nie. Skielik is Jesus al wat op die spyskaart is. En die vraag is, gaan dit vir die mense genoeg wees? En ons sien ongelukkig hulle reaksie in vers 66, na die gesprek het baie van Jesus se volgelinge nie meer in hom belang gestel nie. Hulle het omgedraai en toe op die ou manier met hulle lewe aangegaan. Wat egter vir my die mees opvallendste is van daai storie, is dat Jesus gaan nie agter hulle aan nie. Inteendeel, Jesus het na die 12 toe gedraai en vir sy 12 disippels gevra, wil julle nie ook nou gaan nie? Jesus stuur ook sy disippels agter die skare aan en sê, gaan al hulle net terug. Jesus is fyn daarmee dat sy gewildheid sopas in die hek geduik het. En ek lees toe oor die spesifieke deel, skryf Kyle Idleman. Hy sê, Jesus het baie fans gehad, maar waar hy eintlik belang gestel het, is followers. En hy sê, Jesus het nie belang gestel in die grootte van die skare nie. Jesus het belang gestel in die vlak van hulle commitment. En weet jy, toe ek het lees, toe ek het so skaam geraak, want ek het besef, vir groot dele van my lewe, leef ek soos 'n fan. En ek is baie keer 'n fanatiese fan. Ek het my ondersteunerstry aan en ek het die mooie WhatsApp profiel prentjies en goedjies. Maar ek het besef dat ek sê vir groot dele, vir meer van my lewe leef ek as 'n fan en nie as 'n follower nie. En ek het vir die Here gevra, Here, wanneer tree ek op soos 'n fan? En van daar, hoe kom ek daarby uit om 'n committed follower van U te raak? En weet jy, ek het net ervaar, Here sê vir my, Stefan, jy tree op soos 'n fan wanneer jy my wil volg, maar nie vir jouself wil nee sê nie. Wanneer jy naby genoeg aan my wil wees om die ewige lewe te kry, maar jy wil nie so naby wees dat jy persoonlike opofferinge moet maak nie. En so ek sê, die vraag was gewees, Here, maar hoe beweeg ek nou van hier af
na follower toe. En weer eens, ek het ervaar, die Heer sê vir my, Stefan, ek wil aan die stuur van jou leven staan. Ek wil bestuur. En ek was eers verdwaas, ek wil, Here, ek dog jy is aan die stuur. Ek meen immers die laaste klomp jare het ek baie groot besluite geneem, omdat ek geglo het, maar dis jy wil, dis een lukratieve werksaanbod wat ek van die hand gewys het, omdat ek in Liesel geglo het, ons is geroep vir woester. Ek wil, Here, wat, en het is soos ek dink en die ding met die Here deurworstel, het ek net besef dat ek in my lewe op bepaalde tye in een van drie situasies is. Daar is baie kere wat ek 'n rebelse hart het, en wat ek eers die Here in my kar toelaat. Ek sal gaan wanneer ek wil, waarheen ek wil. En dan vir die grootste deel van my lewe, het ek 'n verdeelde hart, waar ek het die Here in my motor, maar hy sit in die passasiers sitplek. En ek hou sekere goed vir myself, sekere verhoudings, sekere gewoontes, sekere areas van my lewe hou ek om my eie beheer. Want as die Here bestuur, dan verloor ek nou beheer hieroor ook. Maar dit is daarom gerieflik om die Here in jou kar te hê, wanneer jou gezondheid moeilikheid gee, wanneer daar iets slegs by die werk gebeur, wanneer die finansies nie so lekker lykie. Maar die een ding van 'n verdeelde hart, is dat die skuldgevoelens ou regtig mislik maak. En die derde situasie is, en dis die enigste een wat eintlik vir ons werklik vrede bring, is wanneer ons die sleutels oorgee en vir die Here sê, nou bestuur jy. Wanneer ek nie meer in beheer is van my ego nie, wanneer ek nie meer in 'n posisie is waar ek al my selfgesentreerde ambisies najaag nie, maar die sleutels afgee. En weet jy, ek het net met die volgende drie skrifte tot die oortuiging gekom, dat dit is regtig onmoontlik om die volheid van God te beleef sonder oorgawe. En ek het sommer al drie die skrifte daar op een vir jy gesit, Matteus 10 vers 39, Jesus gesê, hy wat sy lewe wil behou, sal het verloor. En hy wat sy lewe terwille van my verloor, sal het vind. Johannes 12 24, dit verseker ek julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een, maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes. Matteus 16 24, toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Maar vir hierdie prokureur is oorgawe of surrender nou nie eintlik iets waaraan ek te veel wil dink nie. Ek assosieer dit immers as 'n mate van swakheid. En ek het net tot die besef gekom, weet jy, dis nou een van daai areas waar die wêreld en God se koninkryk direk teenstrydig teenoor mekaar staan. Ek het eendag sommer so gebid en met die Here oor gepraat en ek het net ervaar, hy sê vir my, Stefan, in hierdie wêreld, nê, julle is die hele tyd besig om te veg en te veg en te veg vir sukses en vir oorwinning. Hy sê maar die pad na oorwinning in my koninkryk is oorgawe. Ek sal nooit vergeet nie. In this world you fight for victory, but in my kingdom you surrender for victory. En weet jy, ek het op daai stadium nie heeltemal dit verstaan nie. Ek gedog, Here, dit klink nou baie mean en goed, maar ek wou, wat beteken dit? Ek het in 'n mate maar nog steeds oorgawe geassosieer met swak mense. Maar ek het nou op die punt gekom wat ek toe nou die stuurwiel oorgegee het. Maar in daai eerste fase na oorgawe het ek myself baie herinner aan my ou vriend Philie Berry. Toe ons kinders nou graad 8 toe gaan, toe hoor ek eendag 'n sielkundige vertel dat as jou kind nou hoërskool toe gaan, dan moet jy nou weet, hy is nou in die stuur van sy eie lewe. Jy beheer nie nou meer nie, jy sit in die passasier sitplek. Jy mag nog advies gee, maar die kind bestuur nou self. En as eendag so 'n geleentheid waar
my seun en Vilje se dogter is nou saam waar hulle een of ander funksie het en ek en Vilje praat en hy sê net maar sê maar die eindtyd was nou 10:30 die aand en hy sê toe hy gaan sy meisie kind 9:30 haal. En ek steek vir hom nou die preekje af van die sielkundige wat gesê het vir jou, ons is nou in die passasierssitplek, hulle bestuur nou self, ons kan nog adviseer, maar ons moet nou, en vir jy het my so geluister te sê, ach o Stefan, kom ons sê maar net, ek trek so bykie die handrem op. Nou, ek het nou vir die Here die stuur oorgegee, maar ek het aan die begin maar baie angstig nog aan die handrem vastgehou, en om een hele paar keer opgetrek, maar soos wat ek nou in die passasierssitplek sit, het ek net so bewus geword van dinge in my lewe wat moet verander. Goed wat moet verander, en wat vir my erg was, is, ek kon het net nie reg kry nie. Weet jy, ek het nog altyd myself beskou as 'n redelike gedisciplineerde ou, ek dink ek het redelike sterk wilskrag, en ek dink ek het goeie deursettingsvermoë. Maar daar is sekere goed wat ek net nie kon regkry om te verander nie. En toe lees ek van hierdie baie interessante eksperiment wat 'n sielkundige Roy Baumeister gedoen het. En wat hulle gedoen het is hulle wou die aard van wilskrag verstaan. En toe het hulle gesê, hulle wil spesifiek kyk, as jy vir 5 minute jou wilskrag moes uitoefen, het dit enige effek op wat onmiddellik daarna kom? Bly jou wilskrag dieselfde, raak jou wilskrag swakker, raak jou wilskrag sterker. So wat hulle gedoen het, is hulle 2 studiegroepe gevat, en hulle het vir die 1 studiegroep 'n bak 4 warm varsgebakte chocolate chip koekies gegee, en gesê, julle kan eet, laat waai, julle kan eet van die koekies. Vir die ander studiegroep het hulle dieselfde bak varsgebakte stomende chocolate chip koekies gesit, en langs aan 'n bak radyse, en vir hulle het hulle gesê, julle mag glad nie van die chocolate chip koekies eet nie. Julle moet dit weerstaan. Julle mag net van die radyse eet. En toe het hulle die groepe so gelos vir 'n rukkie en toe gee hulle vir hulle hierdie wiskundige probleem wat nie eintlik 'n oplossing het nie. Want dit het nie 'n oplossing nie. En hulle sê vir hulle, laat waai. Julle moet dit vir ons uitwerk. En toe vind hulle dat die groep wat wilskrag moes uitoefen en die koekies weerstaan en net van die radyse mag geëet het, daai groep het baie vinniger opgegee op die wiskundeprobleem. Maar die groep wat van die koekies kon eet en nie nodig gehad het om hulle wilskrag uit te oefen nie, hulle het baie langer aangehou met die wiskundige probleem voor hulle opgegee het. En wat hulle begin verstaan het is dat wilskrag is soos 'n spier. Dit het net 'n sekere kapasiteit en dan gee dit in. En baie mense is fikser as ander, baie se wilskrag hou bietjie langer, maar wilskrag kan jou net so ver neem. Wilskrag is baie goed as dit kom by groot besluite. Moet ek trou? Moet ek 'n werk verander? Moet ek by AA aansluit? Maar wilskrag kan jou nie help om swak gewoontes en slegte patrone te oorwin nie. Want uiteindelik gaan slegte gewoontes en verkeerde denkpatrone wat vestings in jou lewe geword het, gaan altyd sterker as wilskrag. Wat interessant is, daar teenoor, as jy gaan kyk na Alkoholiste Anoniem se 12-stap program, wat oor jare seker die mees suksesvolste program was om mense na vryheid te bring uit wat seker die wêreld se kragtigste verslawing is. As jy na daai 12-stap program gaan kyk, gaan jy nêrens daarin sien dat daar sê, man, probeer net harder. Man, jy moet net besluit nie. In steede van wilskrag mobiliseer om mense te help om dit te oorwin, is die hele program daarop gemik dat dit juis jou bring by 'n punt waar jy jou wil neerlê. En dit was vir my net geweldig interessant dat ons wat juis oorgawe assosieer met swakheid en met nederlaag, dat dit uiteindelik die enigste pad is na oorwinning. Probeer alkoholisme met wilskrag verslaan en jy gaan telke male verloor. Maar as jy jou wil oorgee, dan raak so bereid skielik 'n moontlikheid. En John Ortberg het geskryf in sy boek The Me I Want to Be, het geskryf wat vir my so profound is. Hy sê, en sit dit daar vir jou op, surrender does not mean being a doormat. It does not mean
you accept circumstances fatalistically. It does not mean you stop using your mind, stop asking questions, or stop thinking critically. Surrender is not a crutch for weak people who cannot handle life. Instead, surrender is the glad and voluntary acknowledgement that there is a God and it's not me. His purposes are often wiser and better than our desires. Jesus does not come to rearrange the outside of your life the way we want it. He comes to rearrange the inside of your life the way God wants. Maar om jou wil oor te gee, is seker een van die moeilikste goed wat daar is. Ons lees, en ek gaan nie na die skrif nou spesifiek nie, want die tyd gaan ons elk inhaal, maar ons lees in Lukas 18, waar die ryk jong man na Jesus toe gekom het, of hom gesê het, Here, wat moet ek doen om die ewigheid te beerwe? En Jesus het sê vir hom, maar, jy weet wat die 10 gebooie is. En hy sê vir Jesus, maar ek doen het al van kleins af. Dit is nie een probleem nie, en Jesus sê vir hom, maar daar is een ding wat jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het, deel jou geld uit vir die armes, en volg my. En die ryk jongman kan het nie doen nie. En weet jy, ek het altyd gedink, hierdie verhaal gaan oor geld en oor goed en oor die kracht van mammon in iemand se lewe. Maar oorgawe het my anders na hierdie verhaal laat kyk. Daai jongman, sy selfdissipline en sy wilskrag was so sterk soos wat het kon wees. Maar Jesus het vir my ander toets gegee. Jesus wil gehad het, hy moes oorgee. En dit kon hy nie doen nie. En weet jy, ek het net besef, die vraag mag dalk wees, maar wat beteken dit vir ons? Vra Jesus nou vir ons om al ons goed te verkoop en dan agter hom aan te gaan? Mag wees. Hoe groter jou weerstand teen dit is, hoe groter is die waarskynlikheid dat Jesus dit van jou vra. Maar wat vir my die verhaal uitkom is, as ons vir Jesus wil volg, gaan ons een of ander tyd by 'n punt kom waar daar 'n kruispad is, soos wat die jong man was, die ryk jong man. Hy was by 'n kruispad. Of hy hou sy goed, of hy volg vir Jesus. En ons gaan by 'n kruispad kom, as ons agter Jesus wil aanstap, ergens in ons lewe, waar ons gaan, as ons die vurk wat agter Jesus aangaan, van die pad wil vat, gaan dit beteken, ons gaan moet wegdraai van iets af. En daai neerlê van jou wil, is seker een van die moeilikste goed om te doen. Ek het as fan baie daarmee weggekom om my lewe in kompartemente op te deel en sekere van daai goed vir myself uit te hou. Maar ek het net besef, Jesus gee nie vir ons 'n opsie van selektiewe commitment nie. Jesus gee nie vir ons 'n opsie van sekere goed vir onsself uit te hou nie. Beteken dit dat ons perfek gaan volg? Glad nie. Maar Jesus soek 100% commitment. Jesus sê vir ons, dit wat hy die graagste van ons wil hê, is nie ons offers nie. Hy soek ons gehoorsaamheid. Maar gehoorsaamheid gaan vra dat jy ergens gaan moet oorgee. Ek het geweldige battle met dit. Ek kan onthou, ek het ene aan daar nie in die nacht in die huis rondgeloop. En ek het ervaar, jy sê vir my, maar hoekom is dit so'n probleem vir jou? Tot ek in frustrasie vir die Here gesê het, want ek is bang. Ek is bang my lewe werk nie uit nie. En ek is bang my lewe is nie meer so lekker na die tyd nie. En weet jy wat, nou, dis ongelooflik om openbaring uit die woord uit te kry. Maar dit het al so paar keer in my lewe gebeur dat die Here sy hart aan my openbaar. Ek het so rukkie terug het gewaag om eendag te bid en vir die Here te vra, break my heart for what breaks yours. Daai liedjie wat ons so sing. Ek sê, ek was 'n emosionele gemors, ek het vir omtrent 3 weke. Want ek het net in situasies gekom en dan gevoel wat die Here voel. En ek is glad nie so nie. Ek is eintlik so halfhartig. Maar dan staan ek en Liesel in die aand in die kombuis gesels en die volgende oomblik as sy vir my, liefie, nou, dan is ek so emosioneel want ek voel wat die Here voel.
is baie special as die Here sy hart in jou openbaar. En die nacht wat ek so met die Here geworstel het oor oorgee, het ek net ervaar, Here sê vir my, Stefan, ek verstaan dat het so moeilik is om oor te gee. Kom ek wys jou, kom ek verstaan. En weet jy, ek het Markus 14 gaan lees, en ek het altyd gewonder, hoe het Jesus het recht gekry om volledig mens en volledig God te wees. Dit is misschien wat die woord vir ons sê. En na die aand lees ek Markus 14, Jesus se Getsemane verhaal, sy ervaring in die tuin van Getsemane. Vers 32 en 34 staan daar, "They came to an area called Gethsemane. Jesus told his disciples, 'Sit here while I pray.' He took Peter, James and John with him. He plunged into a sinkhole of dreadful agony. He told them, 'I feel bad enough right now to die. Stay here and keep vigil with me.'" Nou, kommentare wil het hê, hierdie verhaal in die tuin van Getsemane moes so tussen 12 uur die aand en 1 uur die oggend daar in die nag afgespeel het. En Jesus kom en hy neem 3 van sy disippels saam met hom, sy naaste vriende en volgelinge neem hy saam met hom. Maar weet jy, soos wat ek oor daai verhaal sit en lees en daaroor dink, het ek net besef, geen kunstenaar kan ooit vir ons aanbied, voorstel, waardeur Jesus moes gegaan het. Hy het bloed gesweet. Een van die vertalings sê, Jesus was very distressed. Nou as jy daai very distressed direk uit die Grieks uit vertaal, dan beteken het letterlik, to be struck with terror. Nou Markus wat vir ons die verhaal skryf, sê die kommentators het sy inligting by Petrus gekry, wat direkte ooggetuie was, hoe Petrus was daar. En wat vir my net ongelooflik was, is nêrens in Jesus se hele kruistog sien ons sy menslikheid so duidelik soos hierson nie. En Jesus het dit nie probeer wegsteek nie. Hy het sy naaste vriende genooi, omdat hy juist wou hê, hulle moes saam met hom wakker bly, en hulle moes sien waardeur hy gaan. En Jesus het sy volle emosies aan hulle geopenbaar. Omdat hy wou gehad het, hulle moes onthou, dat as hulle later jare deur dieselfde emosies gaan, dat hulle dit nie sal ontken nie, en dat hulle nie gaan wegstap daarvan nie, maar dat hulle sal weet en onthou, hy verstaan. Vers 35 en 36. Lees ons, Jesus, "Going a little ahead, he fell to the ground and prayed for a way out. 'Papa, Father, you can, can't you? Get me out of this. Take this cup away from me. But please, not what I want. What do you want?'" Kan julle dink, hè? Jesus sê, "Papa, Jesus, is al nie aan die manier nie. Jy is aan almachtig, ek kan ons. Papa." En ons lees vers 39, 40, "He then went back and prayed the same prayer." Vers 41, 42, "He came back a third time and said," weet jy wat, nou, toe Jesus sy wil moes oorgee, hy het nie sommer net op sy knieën geval, en gebid, en nie my wil, maar u wil. So is my ongelooflik om dit te besef, toe Jesus versoek is in die woestijn, hy het vir Satan op 'n afstand sien aankom, en na die versoekings het hy net so hanteer. Toe hy demone uitgedryf het, net so, wonderwerke, is hier 'n probleem, wat wil jy hê? Maar toe Jesus sy wil moes neerlê, was dit 'n battle geweest. En daarom, as hy vir ons vra om van iets af weg te draai, as hy vir ons vra om ons wil neer te lê, dan doen hy dit nie sommer maar net nie. Hy weet hoe moeilik dit is, en hy verstaan.
En daarom kan ons hom vertrou. Daarom kan ons hom vertrou, omdat hy weet wat het veg, wat hy van ons vra. Die volgende les, wat ek na die nacht geleer het, is daar in Romeine 12, sê Paulus vir ons, maar ons moet levende offers wees. Ons moet levende offers in Godse hande wees. Maar die ding van een levendige dier, is hy lê nie so lekker stil op die altaar. Inteendeel, sy natuurlijke geneigtheid is om af te spring. Want hy wil homself red. Maar dis hoekom Jesus vir ons in Lukas 9:23 sê, dagliks, as julle my volgelinge wil wees, moet julle julle eie ek prys gee, elke dag julle kruis opneem, en my volg. Oorgawe is een dag vir dag, oomlik vir oomlik ding. Is een proces van denken van nieuwe in die woord. Maar het is een dag vir dag, oomlik vir oomlik ding. Ek wil so stadig begin afsluit, en vir jy net sê, ons het nou baie gepraat oor oorgawe, en tot op die stadium klink het miskien baie na dood, maar ek wil net so 'n bietjie praat oor wat lê aan die ander kant van oorgawe. Het is my ervaring, ons het vroeg gepraat van Matteus 10 vers 39, en ek wil net weer die skrif sê, hy wat sy leven wil behou, sal het verloor, en hy wat sy leven terwille van my verloor, sal dit vind. Jy gaan ware leven vind aan die ander kant van oorgawe. Jy gaan ware leven vind aan die ander kant van oorgawe. Ons klou so krampachtig vast aan wat ons dink leven is. Maar weet jy wat, as jy dit prys gee, gaan jy ware leven ontdek. En jy gaan achterkom, dit wat jy wel verloor het miskien, was in elk geval eintlik aan die einde van die dag nie so noemenswaardig. Die ander ding wat ek onmiddellik ervaar het aan die ander kant van oorgawe, was vrede gewees. Vrede omdat ek nie meer in beheer was van uitkomste nie. Weet jy, ek het allemaal rondom my mal gemaak, omdat ek net altyd alles wil beheer. En ek wil alles beheer, want ek glo die uitkomste is in my hande. Tot ek besef het, daar is iemand baie meer bekwaam as ek, wat weet. En ek kan hom vertrou. En weet jy waar het my vrede gekom? Ek was skielik vry gewees om my kinders so lief te hê as wat ek hulle kan hê. Maar ek is nie in beheer van hulle lewe nie. Ek was vry gewees om so hard te werk as wat ek kan en so toegewyd te wees as wat ek kan. Maar ek beheer nie die uitkoms van dit wat ek doen nie. Ek is vry gewees want ek probeer verantwoordelik lewe en die bietjie geld wat ek beskikbaar het, probeer ek slim belê. Ek sal nooit vergeet die eerste dag toe ons nou bietjie fondsies by mekaar het, wat ek en Liesel dink, maar nou het ons 'n paar sente wat ons nou vir 'n makelaar moet gee om vir ons te belê, vir ons kinders se studies, maak 'n afspraak en vra waaroor gaan het, en ons sê ons het so en so bedragie wat julle net vir ons moet adviseer hoe om dit te belê. Toe ons by die makelaar kom, toe sê hy vir ons, kom ons kyk wat gaan ons met daai tannemuis geld van julle maak. Ons belê ons tannemuis geld so goed as wat ons kan. Maar weet jy wat, ons is nie in beheer van die markte nie. Ons is nie in beheer van die beurs nie. En ek het die vryheid om verantwoordelik te kan lewe, maar te weet ek is nie in beheer nie. En daai vrede is ongelooflik. En elke keer as ek oor iets bekommerd wil raak, dan sien ek het nou as 'n geleentheid om oor te gee. Want ek beheer nie die uitkoms nie. Die laaste ding wat ek besef het, of wat ek ervaar het, aan die kant oorgawe, is, Jesus het in Johannes 16 vir ons gesê, ek moet gaan, want julle is beter af sonder my, want ek stuur vir julle iemand anders. En ek het altyd gedink, maar hoe kon Jesus dit gesê het? Wat het hy bedoel, dat ons beter af is, sonder hom met Heilige Gees? En as ons in die Ou Testament lees, dan sal ons altyd sien, God was met Abraham gewees. God was met Josef gewees. God was met Elisa gewees. Maar as ons Nuwe Testament lees, dan lees ons Christus in ons.
En dis hoekom Jesus gesê het, ons is beter af sonder hom, want Jesus kon net by ons wees. Maar Heilige Gees is in ons. Ek het vir Liesel en Heilig vertel, ek het altyd hierdie droom gehad, as ek enig in die hemel kom, dan wil ek by Moses goed gaan vra, en ek wil vir Elia goed gaan vra, en ek wil vir Moses gaan vra, Jesus, hoe was het om met die wolkkolom in die dag, en die vuurkolom in die nacht gelei te word? En hoe meer ek Johannes 16 verstaan, en verstaan Heilige Gees in ons, hoe meer besef ek, ek dink Moses hulle gaan vir ons vra, jy luister, dit was fijn, die wolkkolom in die nacht, ach, in die dag, in die vuurkolom in die nacht, maar ek wil by jou weet, hoe was het om Heilige Gees in jou te hee? Hoe was het om die leiding enige oomblik die heel tyd in jou te hee? En ek besef hoe ongelooflik het is, maar ons tap nie in die kracht in nie. En wat ek aan die kant oorgrawe beleef het, is, Heilige Gees het nou baie meer ruimte om te beweeg in my lewe. Ons lees in Handelinge 4 van Petrus, waar hulle gesê het, hulle het die apostels voor hulle laat bring en hulle ondervra, deur watter krag en in wiese naam het julle dit gedoen? Toe het Petrus vol van die Heilige Gees, het hulle geantwoord. En dan sien ons, in Galasiërs 3, het Paulus geskryf, julle is regtig die klits kwyt. Julle het vroeër reg begin in die krag van die Heilige Gees. En nou? Nou eindig julle in julle eie krag. Weet jy, ek het net besef, om een volgeling van Jesus in jou eie krag te probeer wees, is belaglik. Dit is belaglik. Tot so mate dat Paulus skryf, is julle nou die klits kwyt. En ek het gekom op 'n punt in my lewe waar ek gesê het, ek wil so vol van die Heilige Gees wees, dat dit vir my net so natuurlik is soos om asem te haal. Maar dit lê aan die ander kant van oorgawe. En weet jy, elke keer as ek angstig raak, elke keer as ek kwaad raak, elke keer as ek bang raak, elke keer as ek ongeduldig raak, elke keer as ek voel trots staan in my op, dan is dit vir my geleentheid om oor te gee. En ek is nie altyd op 'n plek waar ek op my knie kan neersal nie, maar ek het vir myself so in 'n ritme gekry, van as daai goed in my opstaan, dan asem ek uit, Here, ek gee oor, ek gee hierdie reg van my oor, Here, ek gee my wil oor, Here. En dan asem ek lekker diep in, en ek sê, Heilige Gees, die spasie wat nou oopgegaan het, kom vul dit. En ek het net besef, dat hoe meer spasies hy vul, hoe minder plek is daar vir my. En is 'n wonderlike plek om te wees. So ek wil vir oggend afsluit, deur vir julle so half met 'n vraag uit te daag, en vir julle te sê, wat is daai een ding? Wat is daai een ding wat jy moet neerlê? Here, baie dankie vir die woord. Here, dit val op soveel verskillende plekke in elkeen van ons lewens. Maar ek wil vir jy dankie sê, Here, dat jy verstaan. En Heilige Gees, gee nou vir ons die dapperheid om te doen wat ons moet doen.